Hallo weer en welkom hê julle so by ons oordeelktingtyd saam vandag. Ons is besig om te kyk na na hoe lyk geloof en hoe lyk geloof in aksie en vandag se gedeelte help ons so om en dit net praktiesheid te stel. En ons kyk vandag na twee versies uit Jakobus 2. Eers vers 14 sê dit die volgende: My broers en susters, wat help dit as 'n mens sê jy het geloof, maar jou lewe wys dit nie? So geloof kan jou nie verlos nie. En dan vers 26 sê 'n liggaam wat nie asemhaal awesome nie is 'n lijk. So is geloof wat nie dade word nie ook dood. Nou, baie mense glo dat dit gewoonlik net die pastore of die dominees se werk om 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 in die kerk te werk. Jy weet, om van mense te bid en om te gee en lief te hê. Maar wanneer ons kyk na hierdie skrifgedeelte, praat dit van elkeen wat sê hy het geloof of sê hy glo, rus daai verantwoordelikheid ook op hulle skouers en op ons almal se skouers om dan daai geloof in aksie te sit. Dit help nie net om sê ons glo nie. Daar da, gaan met moed oor beweeg na dade toe. Ek en jy, al, al is ons normale mense, moet mense lief hê, moet daar wees vir mense, moet mense kan bemoedig, raad gee, luister. Ehm um, wat ook al dit mag wees, hierdie geloof moet tot aksie kom. Nou, ja, ek weet, dit is maklik en lekker om kerk toe te kom, om die woord te hoor, in die aanbidding in te neem en en dit is goed ook vir jou siel, is goed vir jou hart, maar geloof het 'n tweede sy ook en en dis wanneer jou geloof dink ek die meeste groei die meeste werk is wanneer jy opstaan en dan iets doen. Doen wat jy gehoor het in die skrif. Doen wat jy gehoor het by die kerk. Uitleef in 'n klein groep wat jy beleef in jou hart en in jou gees. Wanneer jy daai geloof in 'n aksie begin sit en jy begin daai stappe van van geloof te vat en jy weet nie of dit gaan uitwerk nie en is dalk skrikkerig en so. Dis wanneer ons geloof die meeste groei en dis wanneer geloof regtig in praktiesheid ingaan. So jy wat daar vandag sit, as jy net 'n persoon wat Wat sê jy glo? Is jy net 'n persoon wat wat net kers toe gaan? Ek wou jou 'n bietjie uitdaag vandag en en jou net vra, wil jy nie daai geloof begin ook in dade en aksies oorsit soos die skrif ons hier sê nie? Want vir my baie interessant is hoe die vers 26 sê: 'n liggaam wat nie asemhaal nie is lijk, is dit dood. So ook is geloof wat nie tot daaroekom kom nie. Ek my gebed vir jou is dat jy nie 'n dooie geloof sal hê nie. Het jou geloof regtig lewendig sal wees dat dit sal aanhou groei, net meer sal wees en groter sal word elke liewe dag. Kom ons bid dit nou ook vandag saam en vra die Here om ons help sodat ons geloof ook ooit kan gaan in aksie en in daarin. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons na U toe kan kom en kan bid en kan vra, Here, en in verhouding kan staan met U. Jesus, dankie dat U goed is en dat U God is oor ons hele lewe. En Vader, ons wil vandag kom bid, hierdie Jakobus 2 wat vanoggend ons so mooi kom leer, julle, dat geloof ook daarin moet word, dat dit oor moet gaan in aksie. En Here mag ons nie net mense wees wat sê ons glo nie, maar mag ons lewens daarvan getuig. Here wag, mense wanneer hulle ons na ons kyk in die manier wat ons praat en mense hanteer en wat ons doen dit elke dag net kan sien, maar Hierdie is 'n gelowige mens, hierdie is 'n mens wat in God glo en daar's iets anders rondom hom al. Here, mag U ons help met dit. Mag U ons help met daai geloof dat dit net sou groei en en oor sou gaan ook in dade. En Here, help ons ook in hierdie proses, want ek weet dit kan ook baie skrikwekkend wees en ons kan baie bang wees dalk om iets te doen. Maar Here, ons weet met U is enigiets moontlik en ons kom bid en vra dit vandag, Here, alles in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het. Mag jou geloof vandag oorgaan Nou daardie toe tot volgende keer. Goed gaan.